Cropwise Operations bied satellietbeelde aan sowel as die gewasgroei indeks. Die gewasgroei indeks of NDVI waarde strek van 0 tot 1. 'N Waarde van onder 0.2 dui vir ons kaalgrond aan en 'n waarde bo 0.2 en hoër die waarde is, dui vir ons die teenwoordigheid van gewasgroei aan en hoër die waarde is beter biomassa en beter gewasgroei. Die gewasgroei indeks word gebruik om variasie binne in lande aan te dui sowel as die gewasgroei patroon van 'n gewas oor die loop van die seisoen. Cropwise Operations laat jou toe om satellietbeelde en gewasgroei indekse vir jou lande als op een slag te besigtig. Hier vergelyk ons die werklike satellietbeeld met die gewasgroei indeks. Die standaard satellietbeelde wat elke 5 dae beskikbaar is, is sedert 2013 beskikbaar. En jy kan ook inteken vir daaglikse satellietbeelde met 'n addisionele subskripsie. Die satellietbeelde kan vir plantyd gebruik word om te identifiseer waar gewasgroei op die lande teenwoordig is, of dit nou opslag of onkruid is wat daar groei. Gedurende die seisoen kan jy variasie binne in jou lande visualiseer en afwykings identifiseer as besoekpunte vir veldbesoeke of selfs 'n veranderlike toedieningskaart skryf om gedeeltes wat dalk beter groei meer kunsmis te gee en die gedeeltes wat swakker groei minder. Ek illustreer ook graag die verskil tussen die standaard satellietbeelde wat elke 5 dae beskikbaar is en 'n 10 by 10 meter resolusie het teenoor die Planet Lab se daaglikse satelliete met 'n 3 by 3 meter resolusie. Soos julle kan sien op die illustrasie is die resolusie 10 keer hoër vir die daaglikse satellietbeelde. Die daaglikse Planet Lab satellietbeelde verseker dat jy gereelde wolklose satellietbeelde beskikbaar het. Die 10 keer hoë resolusie ondersteun jou ook om variasie binne lande makliker en vroeër te identifiseer. Met 'n veranderlike toedieningskaart is hierdie inligting ook meer presies om jou besparing en jou doeltreffendheid van jou toediening te verbeter. Die gewasgroei indeks of NDVI waarde kan vir ons die vordering van die gewas aandui. 'N Waarde onder 0.2 dui vir ons kaalgrond aan. Soos die gewas opkom, styg die gewasgroei indeks, dit bereik 'n piek as die gewas vegetatief groei en as die gewas afdroog en bladgroen verloor, daal die NDVI waarde weer. Ons kan hierdie waardes tussen lande vergelyk om te sien watse lande beter en verder gevorder is of nader aan oes gereed